Nou, vanoggend, die volgende. Wanneer ons die Bybel oopmaak om te lees, dan is dit 'n ontmoeting met die drie-enige God, Vader, Seun en Gees. So 'n oopmaak van die Bybel is nie net oopmaak soos enige ander boekie, dis 'n ontmoeting met die Here. Want dis deur die woord wat die Here met my praat, dis deur die woord wat die Here my vorm, dis deur die woord wat ek die oortuiging kry dat die Here my regtig liefhet. Nou, die vertrekpunt, miskien moes daai woord oortuiging daar eerder, die vertrekpunt is dat die woord staan sentraal. Dis wat ons glo as gereformeerde gelowiges. Dat alles begin by die Here. Maak nie saak wat ek dink nie, dit maak nie saak wat jy dink nie, wat sê die woord van die Here. En die Heilige Gees, wat in ons is, omdat ons die Here se kinders is, verander ons, om dit te wees wat God wil hê ons moet wees, deur die woord. Iemand gebruik die mooi woord promptings. Iemand anders gebruik die woord nudges. Wanneer ek die Bybel lees, God se woord vir my, dan werk die Gees in my terwyl ek lees, en die Heilige Gees gebruik die woord om my so 'n bietjie te druk. So 'n bietjie te druk in die rigting waar God wil hê ek moet wees. En weer 'n keer die vertrekpunt is, ons ontvang wat God vir ons in genade gee. Kant aantekening. Baie keer sal mense sê, my gebede kom nêrens. Ek bid en ek bid en ek bid en niks gebeur nie. Ek bid teen die plafon vas. Dan sal my kommentaar gewoonlik wees, of my vraag sal wees, lees jy meer Bybel as wat jy bid, of bid jy meer as wat jy Bybel lees? Dalk moet jy minder bid, en meer na die Here luister in sy woord. Lectio Divina, is 'n Latynse woord wat beteken 'n heilige lees. En belangrik hiervan, dit is 'n manier van Bybel lees waar die Here die geleentheid gee om my te vorm. So dis nie soos Bybelstudie waar ek inligting bymekaar maak en 'n klomp agtergrondinligting oor 'n teks probeer kry en nou wetenskaplik daarna kyk. Dit is 'n geleentheid wat ek die Here gee om my te vorm deur sy woord. In Engels, dit is 'n manier to be immersed in the word. Ek dompel myself in die woord in, en daar's 5 stappe. Die eerste is voorbereiding, die tweede is lees, die derde is reflekteer, die vierde is reageer en die vyfde is rus. Ek gaan dit saam met julle deur en dan gaan ons na 'n mannetjie se lewe kyk en dan gaan ons saam met hom hierdie stappe deurwerk. So die eerste is okay, wat ek gou die sê. So hoekom doen ek dit? Ek doen dit sodat ek die Here kan hoor. Spesifiek en persoonlik. So ek doen dit nie sodat ek iets kry om oor te preek nie. Of ek doen nie dit omdat ek iets soek om vir iemand te sê nie. Ek doen dit omdat ek die Here wil hoor, spesifiek persoonlik met my praat deur die skrif en die hele proses word gelei deur die Heilige Gees wat in ons is. En in die proses word my verhouding met God verdiep en ek verander. So die eerste stap is voorbereiding. Geef vir jouself 15 na 20 minute. Party mense het 'n fokuspunt. So party ouens sal 'n kers opsteek. Een kant alleen waar dit stil is, waar dit rustig is, sal 'n kers opsteek om hulle te help om te fokus. Die vlammetjie wat jy sien, die reuk van die vlam wat brand, die reuk van die kers was, asof dit vir jou sê, okay, dit is waarmee jy nou besig is. Party mense hou daarvan om op 'n spesifieke plek te wees, en ander mense hou daarvan om op 'n spesifieke stoel te sit. Ek het 'n stoel. Ek kan dit nie doen op 'n ander stoel nie. Ek kan dit net op daai stoel doen. Kopieras, nee. Dan 'n gebed. In die rukkie wat ek voorberei, Here, laat ek U hoor.
En dan het 'n stil oomblik waar ek myself oopmaak vir die Here, en dan die verwagting, in my hart die verwagting dat die Here met my sal praat. En dan lees ek. Hoe kry ek die teks? Daar's baie maniere om die teks te kry, daar's net een voorwaarde. Jy gaan soek nie 'n spesifieke teks nie. Laat die teks na jou kom. Soos byvoorbeeld, as jy 'n dagstukkie boekie het, gebruik daai dag se teks. Maar moenie lees wat die ander ou daaroor geskryf het nie. Gebruik die teks en lees die teks. Jy kan 'n app gebruik, wonderlike apps. Vat net die teks, want dis waarmee jy gaan werk. So God praat eers en ek luister. So jy lees die teks. Kan dit lees in verskillende vertalings, dit maak dit makliker om te verstaan. Ek lees die teks rustig. Weer en weer en weer. So, nie 10 verse nie, 3, 4, 5 verse is genoeg. Lees dit rustig, oor en oor, tot iets in die teks uitspring. 'n woord of 'n frase, wat elke keer as ek dit lees, dan is dit asof hierdie frase of hierdie woord net helderder en helderder vir my word. En dit is altyd goed om dit neer te skryf. Die belangrike is dat ek nie forceer nie. Dat ek nie op myself druk sit, maar ek moet nou iets hier kry nie. Dat ek rustig lees en vir die Here wag om my oë oop te maak vir iets in daai teks. Volgende fase is reflekteer. So dis nie 'n studie wat ek doen nie. Dis nie 'n analise nie. Die vraag wat ek vra is, wat sê God vir my persoonlik? So ek soek 'n koneksie tussen die teks en my lewe. So hierdie deel vra van my om te kyk na my lewe. En te sê, maar wat gebeur nou in my lewe? Wat gaan in my kop aan? Wat gaan in my gedagtes aan? Wat gaan in my liggaam aan? Wat gaan in my sosiale lewe aan? Wat gaan by die werk aan? Oomblik wat ek net dink, wat gebeur in my lewe? En dan soek ek die koneksie tussen dit en die teks. En ek hoef nie 100% seker te wees dat die koneksie reg is nie, want in die volgende stap gaan ek met die Here daaroor praat. Here, hierdie woord het uitgestaan, Here, dis wat in my lewe gebeur. Ek sien die koneksie. En dit word 'n gesprek met die Here. Here, dis wat ek nou gehoor het. Wat maak ek met dit wat U nou vir my gegee het? En hierdie alles is deel van 'n proses van transformasie. Want die Here wat besig is om my te vorm, die Here wat besig is om my diep binnekant te verander. Nou kan julle verstaan, jy kan nie dit jaag nie, né? Jy moet jou tyd uitsit waar jy rustig en stil en eenkant kan wees. En dan rus ek, as ek klaar is. Vlieg nie op en toebroodjies vir die kinders en nie. Stille nadenke vir 'n oomblik, net 'n rukkie, 2-3 minute. Maar dit net kans kry om in te sink. En in daai stil wees, kry God die kans om te werk. En in daai oomblik kan ek rus in die Here. So wat gebeur? Die Here praat met my, ek hoor hom. Ek reageer op dit wat die Here vir my gesê het. Dan maak ek die ontdekking dat die Here is regtig 'n lewende God. En die Here weet regtig wat is besig om in my lewe te gebeur. En die Here word meer en meer vir my 'n absolute werklikheid. Dit is ons vriend Piet. Wat gebeur in Piet se lewe, dink julle? Wil iemand 'n kans vat? Hoe gaan dit met Piet? Hy lyk hy lyk nie goed nie. Piet lyk nie goed nie. Wat dink julle, hoekom lyk hy nie goed nie? Hy is bietjie moeilik. Ek my bietjie geïrriteerd, bietjie grumpy, né? Is daar iets wat die man pla? Is dit 'n ingroei toonaal of is dit dalk iets groter? Okay, julle het die prentjie, né? Piet voel soos in, what the heck. Okay, so Piet
Dis op 'n lekker plekkie. Nou lees Piet hierdie teks. Hy het nou stil geraak, sy teks gekies, nou gaan hy hom oor en oor lees. Vertrou volkome op die Here. Jy moenie op jou eie insig te staat maak nie. Ken hom in alles wat jy doen, en hy sal jou die regte pad laat loop. Moenie dink jy het die wysheid in pag nie. Dien die Here, en vir my wat sleg is, dit is die geneesmiddel vir die verkwikking van jou liggaam. In 'n ander vertaling, vertel die Here alles waaroor jy dink, en alles wat jy wil doen, dan sal jy sien hoe hy jou help. So 'n lewenshouding sal jou baie gelukkig maak. Dit sal selfs vir jou liggaam wonders doen. Jy sal gesond voel en vol krag wees. Maar kyk 'n oomblik na die teks. Watter woord staan vir jou uit? Merk hom net hierso. Watter woorde, watter frase staan vir jou uit? Dis Spreuke 3, né? So vir Piet het hierdie woorde uitgestaan. Terwyl hy dit lees oor en oor, eie insigte. Die woord het vir hom uitgestaan. So nou is die vraag, so wat wil die Here van my sê? Hoekom vestig die Here my aandag op daai twee woordjies? So wat gebeur in Piet se lewe? Piet moet 'n groot besluit neem oor sy werk. Nou, hy het 'n vrou en hy het 7 kinders. En die implikasies is massief. Hy is gespanne, hy is angstig, hy is grumpy, hy is onseker, want daar is 'n besluit wat hy moet neem. Wat het die Here nou vir hom gesê? Eie insigte. So Here, wat is die koneksie? Dis in dit wat nou in Piet se lewe gebeur, en eie insigte. En dan maak Piet die ontdekking, ek dra hierdie ding op my eie. Ek het regtig nie die Here deel gemaak van hierdie besluit. Ek het regtig gefokus op my eie insig. En dan moet hy nou reageer teenoor die Here. En dan sal sy reaksie byvoorbeeld wees om dit te bely, Here, vergewe my, dat ek alles op my eie wil doen. Vergewe my dat ek nie hierdie hele ding na U toe gevat het. En dan sal hy hom dalk oorgee aan die Here, en sê, Here, ek gee my oor aan U, Here, laat my lewenshouding een wees van alles met U bespreek. Dan sal hy dalk die Here loof en prys, Here, dankie dat ek dit kan doen, en dankie vir die teks. En dan gaan hy rus in die Here. En hoe gaan hy rus in die Here? Hy gaan vrede ervaar. Hy gaan die Here vertrou. Hy gaan gesonder wees. Julle onthou die ander vertaling van die teks, nee? Gesonder wees. Hy gaan weer krag hê. Okay. Het daar vorming plaasgevind? Het daar vorming plaasgevind? Daar het baie met Piet gebeur. Baie het met Piet gebeur in daai 20 minute saam met die Here. Kan ek nog 'n voorbeeld gee? Ja, nee. Goed. Wat gebeur in Piet se lewe? Hoe gaan dit met Piet? Sharp. Maar goed met Piet, né? Niks wat hom pla nie. Ek weet nie wat hy toe besluit het oor die werkie, maar duidelik was dit 'n goeie besluit geweest, want die Here het hom gelei en hy het rustig en tevrede en sy 7 kinders is gelukkig en elkeen kon ietsie kry vir Kersfees. Piet het vrede. Nou, is dit nou Piet se tyd stil te wees met die Here en hy lees die volgende 2 verse van Spreuke 3 wat hy nou net gelees het, die volgende 2 verse. En dan lees hy, vereer die Here met offerandes uit al wat jy besit en met die beste uit jou oes. Dan sal jou skure oorvol wees en jou parskype oorloop aan die wyn. Lees dit. Wat staan uit? Waarop vestig die Here sy aandag? Lees jy gou en kies gou jou woord wat jy dink. Dis bietjie vinnig hierdie, julle kan dit by die huis rustig doen.
Ek gaan hom lees en dan kyk jy watter woord staan vir jou uit. Vereer die Here met offerandes uit al wat jy besit en met die beste uit jou oes. Dan sal jou skure oorvol wees en jou parskype oorloop van die wyn. So vir Piet staan hierdie woord uit. Vereer die Here. En nou moet Piet reflekteer. So wat sê die Here vir my? En dan die volgende stap, dan moet hy reageer, met die Here daaroor praat, dan moet hy rus in die Here. So terwyl hy reflekteer, wat is die koneksie tussen wat in my lewe gebeur en vereer die Here? Dan sit Piet en dink, wat is die koneksie? Wat is die koneksie? En dan dink hy, ja, ek was Sondag in die kerk, Leon Strauss het gepraat. Ek onthou daai praatjie. So wat doen hy dan? Dan begin hy 'n koneksie maak, né? Tussen vereer die Here en dit wat hy in die erediens gehoor het. En wat ontdek hy? Wat gebeur met hom terwyl hy die koneksie maak? Hy ontdek dat hy het sy dankoffer hanteer asof dit 'n kollekte is. Maar nie daaraan gedink dat eintlik is ek besig om die Here te vereer met dit wat ek gee, soos wat die teks dit sê nie. Sy reaksie? Here, byvoorbeeld, Here, ek moet anders dink, en Here, ek moet anders doen. Aanleiding van die teks. En dan kan hy rus. Hoekom kan hy dan rus in die Here? Want hy ontdek, die Here gee baie vir my. Die Here sorg vir my. Het daar vorming plaasgevind? Ja of nee? Okay. So Lectio Divina is 'n wonderlike manier om die Here die geleentheid te gee om deur die woord en deur die Gees met my te praat en om my te vorm en om my die mens te maak wat ek in Jesus reeds is. As jy meer leiding nodig het, kan jy my kontak, maar ek wil jou aanmoedig om op hierdie manier die Bybel, doen dit net 1 keer 'n week, doen dit 2 keer 'n week, om op hierdie manier te begin lees, en die Here die kans te gee om te vorm wat ook al dit is, wat in my lewe gebeur, en waarop die Here wil inspreek. Altyd met die verwagting, die Here gaan praat met my. Laaste opmerking. As jy dit op hierdie manier doen, gaan jy vanaand nog onthou wat jy in die Bybel gelees het. Want dit gaan sit in jou. Dit bly in jou. Dankie dat julle so geduldig en mooi luister. Amen.